As julle nog 'n dagie by eTech, vandag bespreek ons die sonpanele en die voordele natuurlik van hierdie sonpaneelstelsel. Hierdie is 'n 340 watt sonpaneel. Hierdie een sonpaneel maak redelike groot verskil op jou reikafstand, tussen 15 en 18 km 'n dag. Hy het 'n lekker sterk raam. So, bietjie vir julle die binnekant wys. Hy het niks geweld op die hoeke nie. So hierdie raam is gemaak om te hou. Nou 6 jaar lekker geontwikkel. Hierdie sonpaneel ook bietjie sponsies in om seker te maak hy hou. Jy sal wel verbaas wees hoe sterk is hierdie sonpaneel eintlik. En dan kom sy harnasie al die pad af, want hy 'n waterdigte charge controller om seker te maak die battery kan nie oorlaai nie. En lekker de mekaar en besig hier binne, maar hier is omtrent 'n paar sonpanele wat vandag hier moet gefit word. Kom ek wys julle 'n bietjie. Natuurlik, hier is die manne besig om die harnaste in te trek. Hulle is ook besig om 'n waterdigte charger in te sit met sy liggie, so hy gaan nie onder die sitplek inkom. En daar is ook 'n lithium battery. So hierdie kliënt het gegaan vir 'n lithium battery, waterdigte charger en 'n sonpaneel. So hy gaan lekker ver kan ry. Op ons volgende episode gaan ons julle verduidelik die verskillende motortipes. Hier is ons Apex, hy het die nuutste AC motor in. Daar's 'n redelike groot DC brushless. Ons gaan julle die voordele en nadele verduidelik van elkeen en net so 'n bietjie in diepte ingaan rondom die dryfstelsel van hierdie modelle.